Dag sê vriende en vriendinne. Ons gaan bietjie vandag bietjie gesels oor potjies. Van ons jonger vriende het gevra ons om bietjie vir help en wys om 'n potjie van begin tot einde te maak. Daar is gevra oor hoeveel mense jy kan gos gee met watter potte. En ek weet ook daar op sosiale media was daar die laaste ruk 'n klompie dinge rondom ringe en dat jy soveel mense met ringe kan kos gee. Eerstens, my kennis van potjies het ek behalwe by die ouerhuis en my familie ook geleer by manne soos Matie Brink, Andries Krogman en Pieter Pietersen. Dis die manne wat die liefde vir potjie kos en buitekook by my wakker gemaak het. Nou ek gaan net hier jou my drie potte wys. Ek het 2 JMI's nommer 3 hierso en ek het 'n Falkirk nommer 3 hierso. Ek wil net vir jou wys, ek glo die ringe en allerhande ander merke wat potte op het is gewoonlik met die vorm, want gietyster moet jy in 'n vorm gooi om hom te vorm in die vorm wat jy hom soek. Ek persoonlik heg nie baie waarde aan waar die ringe is nie. Dis elke ou se besluit, maar net op hierdie JMI kan ek vir jou wys, kyk spesifiek na hierdie area wat jy glad nie op hierdie ene kry nie. Kyk na die 3 op hierdie ene en die 3 op daai een. So hier kan ek outomaties vir jou sê, is 2 verskillende vorms wat gebruik is. Die een het uitgedien geraak, jy kan sien hierdie ene se ringe om die kant het begin eile raak, minne raak, terwyl hierdie ene meer prominent is. Maar net vir interessantheid, kyk waar lê hierdie ringe. Hulle is naaste my, ook nie presies nie, maar naaste my op dieselfde hoogte. Terwyl kyk waar lê die Valkirksin, heel wat hoër, omtrent in die helfte, amper bietjie meer, amper 3/4 van die onderste ring bo hom. So my hele ding gaan, en Andries Krogman het altyd gesê, jy vat jou pot se nommer, dan maal jy hom met 4. Dit gee vir jou aanduiding hoeveel mense jy met daai pot kan gee as daar ander bykos is. Nou, as jy sonder ander bykos is, al jou kos is in jou pot, gaan jy so 6-8 mense kos gee volgens my. En dit is vir my 'n lekker aanduiding. As jy nommer 2 pot het, maal hom met 4, dit gee vir jou 8 mense kos as jy ander bykos het. Nou ek is 'n voorstander daarvan om bykosse te maak. Ek dink jy sit nie al jou eiers in een nes nie. Ek is 'n voorstander daarvan om stampmielies of rys of pap of wat jy as 'n bykos wil gebruik in 'n ander potjie te maak, selfs jou groente, maar dis jou keuse. Die ander baie belangrike ding wat ek vandag met julle wil bespreek, 'n pot is nie 'n astrom nie. Jy kan nie 'n klomp gemors daar ingooi en verwag jy kry iets uit nie. Die ander belangrike ding, dis ook nie die weduwee se kruik, dat jy niks kan ingooi en dink jy kry iets uit nie. Jy moet ten minste, as dit beenlose vleis is, 200 gram per persoon beplan en begroot. As dit vleis met been anders, dan gaan jy na 300 gram toe. En jy ken jou mense, jy ken die eters, die gaste wat by jou kom eet. Jy weet wie kan eet. As ek met my jagpelle gaan kamp of gaan jag, dan maak ek 'n nommer 3 pot met beestert en aartappels. Dis al wat daar aankom, en ek los bo vir my 'n bietjie plek vir 'n paar kleitjies wat ek boop maak. En dan kry ons elkeen 3 skepe. Die aand elkeen 2 en dan bly daar vir ontbyt elkeen so skepie oor, saam met die pap en eiers en bors, dan sal daarom nog so stukkie beestert wat nou op sy beste is, moes die volgende dag. Goed, ons het nou onder die pot 'n vlamgaatjie, 'n dun houtjie wat vir ons lekker vuur gaan gee, dat ons die verbrandingsproses op die vleis kan
begin. Goed, ons gooi so 'n halwe koppie kookolie met 'n lekker klont botter dat hy lekker warm word. Dan gaan kyk ons na ons vleisies. In die geval het ons lekker skenkeltjies. Jy nie dadelijk te veel vleis ingooi nie. Ek gaan 2 kilo's insit, maar ek gaan net eers 1 kilo met 1 kilo begin. Dat ons hom net lekker verbrand, voordat ons die volgende insit. Goed, hy gesels nou al lekker. Ek kan hom amper hoor. En dan stap hier vir jou met tyd een lekker houtlepel aan. Hierdie een het ek by een goeie vriend gekry. Het om my gemaakt, het lyk soos kehaat, is harde hout. En het tot my naam op hom uitgekerf. En dit is sikke goed wat vir jare dinge vir jou special maak. As jy hom gebruik, dan weet jy. Dit is in die persoonse gedagte, is een van die stadium in sy lewe. Goed, dan gaan ek die volgende kilo bysit. Ek het dan verder. Goed, ons het nou ons kruie en sout in. Ons het ons fynerige eie in. Vleisies raak nou mooi, ek wens dit dan ruik hoe lekker ruik het. Ek het baie met my ouma gepraat oor hoe hulle in die tyd vleis sous het dik gekry en al so. Dit was maar bietjie fyn aardappels, fyn eie. Jy so 2 heel aardappels ingooi in die begin, laat hy saag kook, dan verdik hy ook. So wat ek nou gaan doen, ek gaan een water bysit, want as hy mens het nie stok in rooiwijn gehad nie. Het ek nou 1 liter in. En ek gaan nou net so boor die vleis kom. En dan gaan ek nou my aardappel op bysit. Fyn gemaakte aardappel. Dit is ons verdikmiddel. Maar hy sal eers later begin werk. Dit is 'n langsame proses. Nou gaan ek hom so vir 2 ure los. Met die deksel op. Ek gaan die hitte 'n bietjie minder maak. Goed, ons vleisie is nou so 2 ure. Nou gaan ons ons laad pak. Jy sal sien, ek het nou hier tinfolie omgepak. As jy voel jou pot, seel nie 100% nie. Ek het dit vir jou gedoen, dat jy sien, daar is 'n manier om dit te kan doen. Ok, nou begin jy met die groente wat die moeilikste deurkook. Dis gewoonlik maar aardappels. Dan pak jy jou laag aardappels in. Maar hou vir jou 1 aardappel. Wat jy een kant gaan hou om jou boot te sit. Om te voel. Dan sit ek my wortels in. Dan sit ek my pompoen. Jou boot. En mieliekies. Is nou nie heeltemal wat die mense met die groot trek beskikbaar gehad het nie, maar net in demonstrasie. Ek sit hierdie aardappel hier jou bo en ek weet wat sy posisie is. Dan gaan ek en ek pak die hele pot toe met koolblare. Dit help ook dat alles dan goed geseel is en al die stoom basis jou groente gaar maak. Daar sy, en dan vir die laaste uur omtrent, ander baie belangrike ding die jou net wil wys is
Kom ons kyk gauw. Waar sit ons kole? Jy sit jou kole so buiten jou drie been, jou beentjies. Jy gaan nie te naby nie. Jy wil hom hier warm hê. Jou op die kante. En dit gaan maak dat hy help om jou pot gehaar te kry. Jy wil hom nie direct onder hê nie. Baie belangrik. Want is dan wanneer jy hom baie makkelijk skroei of brand. Goed. Dan gaan ons hom 'n uur gee. Dan kyk ons. Daar het veel gesê van die aardappelkie. Wat soek om, ons het om ons net hier gesit. Ons kyk of hy saag is. Ja nee, mens gaan reg deur. Kijk wel. Heerlik sag. Goed. Dan weet ons, ons poikie is reg. Wat vir my belangrik is, ek glo, kos maak is 'n kunsvorm. Skep jou kos voor die tyd uit, of laat skep jy vir elke ou, want elke mens, ding is baie keer sommer jou poikie heeltemal op. Pompoentjies, worteltjies, bietjie kool. Dis 'n heerlike bord kos. Alles wat jy wou gehad het in een. Maar as ek sê, skep hom soos ek hom doen. Het spaar jou baie frustraties. Geniet hom, maak hom, probeer hom bietjie so. Hy het nie kook in nie, hy het niks snaaks in nie. Dis hoe hy kom. Ek dink ek het nog bietjie hier so goed in wat die ouer mense nie gehad het nie. Maar hier is nie kook in, wyn en al sulke goed in nie. En verdikkers en al so nie. So kom ons kyk. Geniet hom.